Die directie van die Voortrekker Monument en die Erfenis Stichting het gisteravond vergader om hulle financiële dilemma te bespreken. Hulle benodig 11 miljoen rand om die nationale erfenisterrein tot die einde van 2021 volhoudbaar te maken. Die monument is die Afrikaner en sy organisaties se besit. En ons met die organisaties gepraat om met 'n plan naar voren te komen. Toen ons gisterand die ledenvergadering gehad, waarbij al 12 organisaties betrokken was en het allemaal saamgestem, ingestem na lang gesprekken op hierdie plan. Niet net om die monument te red en te laat oorleef, maar om verder ook uit te bou as ons plek en een plek van trots en hoop. Solidariteit wat ook op die directie sit, het geld in andere hulp bewillig om die monumentse deure oop te hou. Eerste is die meer permanente ene, dit is die bestuur met Dani Langer wat die dinge gaan doen, maar daar kom die môre geld in nie. Dit is oor die tyd. En vir die tussentyd gaan die solidariteit beweging het onderneem, sonder eintlik voorwaardes, om die geld en die tekorte aan te vul vir die monument. Die FHK, die Voortrekker Monument en Erfenis Stichting, vat hande. Die Voortrekker Monument is gebouwd door die FHK. Die Centrale Volksmonumenten Commissie was in 1930 die eerste commissie van die FHK en hulle opdracht was bou 'n Voortrekker Monument. En die FHK het met hierdie toetrede tot die samenwerking eindelijk die historische verantwoordelijkheid opgeneem. Die plan is om nog organisaties te proberen betrek by die poging om een meer volhoudbare inkomste vir die Voortrekker Monument en die Erfenis Stichting te verseker. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.